Goeiemôre julle. Dit is ons eerste episode van Koop Troos by Intima. Die rede kom wat sê eerste episode is ons wil hê julle moet vir ons sê of hou julle hiervan. Maar voorspoed vir die jaar. Ek hoop Januarie het goed begin. Ek weet salaris tyd is amper hier. Dankie tog want Januarie raak lank, nê? Baie lank. So agter die skerms is Geraldientjie. As jy enige iets sê of hallo sê, sal sy vir ons die kommentare kry. As jy enige vrae het, asseblief vra en sy sal vir ons sê wat daar is. En dan langs my is my niggie Madeleine. Mads is hello, ons proefkonyn. Eerste keer. So ek en my niggie werk al vir hoe lank saam Mads? 20 jaar. Ons werk al vir 20 jaar saam en dit is net so 'n blessing. Want ja, ons ken mekaar so goed en ons verstaan mekaar so goed. So dis baie lekker. So Mads het ingestem om ons proefkonyn te wees. Yep. Sterkte Mads. Baie dankie. En dan, okay, wat ons gaan doen? Koop Troos is die Afrikaans vir retail therapie. Is dit nie vrek oulik nie? Afrikaans het sulke lekker woorde. So ons gaan vir julle wys nuwe produkte wat hier by die intiemkantore aankom en ons wys dit vir julle en julle kan nou sê of julle dink is goed en of is dit duur of is dit goedkoop en het jy dit al probeer? Dalk is dit 'n produk wat jy al probeer het. So sê nou in die kommentare ek love dit of dit werk nie vir my nie. So praat en neem deel en welkom by Koop Troos. Ons skop af met elke ma wat se kind waar iets vraag, het nie baie tyd om naals te verf nie. Soos, Mads, hoe oud is Linay nou? 14. Geen, hier is geen keotexie aan nie. Daar is die tyd vir sikker type, vir goed nie, plus sy hekel ook. So, sy wil hekel, dit kan nie werk nie. So, wat ons ontvang het, is hierdie van Mevala. Mevala het ek gesien, is beskikbaar by Clicks, so jy kan het daar kry. Hierdie keotexie kost omtrent so R95, sê die internet. Ok, so ons gaan toets of werk hierdie spray. Mevala draai spray. Okay, Mads. Twee vingers gaan ons verf en twee vingers spray en twee vingers nie spray nie. Ek is nie baie goed met hierdie verf story nie. Mooi verf lees om. Okay, soos ek... Geen pressure. Ek gaan my day job hou, want mens kan sien dat. Nee, dis is sleg nie. Nie te sleg nie. Okay. Okay, hulle sê, jy moet 'n minuut wag voordat jy dit spray. Okay, en die ander hand. Okay. Julle moet ook sommer vir ons sê, ons die oorseese kabel is ons nou stikkend. So as hierdie live video opbreek by jou, asseblief laat weet ons in die comments, dan gaan ons af van live af. Maar hopelik, want dit is lekker, dan kan ons met julle kuier, as saam met julle kuier as dit live is. Ek hou die horlosie dop vir hierdie vingers wat moet gesprei word. O, okay. Hoe lank is ons nou by? Nee, ons is nog so 40 sekondes om te gaan. Voor ons dit mag spuit? Ja. Okay. So ons gaan terwyl ons wag vir daai, wil ek vir julle hierdie wys. So hierdie is, as jou naels swak is, of sê nou maar jy het hierdie goeders opgehaad en dan kom die naals mos nou af en as jou naals mos so vlykie. Hierdie is blykbaar 'n produk. Ek het 'n vrou gesien op die internet wat gesê het the best things in sliced bread. So dit is ook daarso by Clicks en ek het gekyk, dit kos omtrent R300. Kyk, kan jy sien mooi daarso op die skerm Geraldientjie. Okay, so gebruik jy laat jy jou naals doen of soos verf jy self jou naals? Hoe werk jy met jou naals? Vertel ons bietjie dan en het jy 'n hardener nodig, iets soos hierdie wat jou naal sterker maak. Hierdie is blykbaar amazing. Jy kan dit net soos 1 tot 2 keer 'n week gebruik. OK. Ons kan spray. Ons kan spray. En hoe ver moet dit weg? Ek dink dit is genoeg. Daar is hy. OK. Goed, okay. En dan time vir ons net 30 sekondes. As 30 sekondes, dan gaan ons hulle toets. Sy sê sy toets het met haar vinger. So dis Mevala. Ons gaan nou met die toets vir hulle laat weet of ons dink hierdie werk, maar ek dink 'n goed geprysde produk. Lekker kleure, oulike size. Ek hou van die kleure wat hulle gee, Pink Orchard en Saint-Tropez en Singapore, so hy het lekker so international feel. En ons gaan nou toets of werk hierdie. So dat, is jy nou klaar? Ja, 30 okay. Sekondes is alright, so voel met daai vinger, of hoe voel daai naals? Is hulle al droog? Nee, nat. Nat. Ok, voel met die ander kant. Kan jy sien toets? Droog. Droog? Yep. No way! Ja. 30 sekondes. 30 sekondes. Maar voilà! Jippie! Dis 'n wenner. Ok, so hierdie is 'n wenner. Vooral vir mense wat hekel. Jy kan baie vinniger weer hekel as okay. Daai droog is. Goed, so vir die hekel koninginne, Mevala. Alright, tweede een wat ons wil probeer is Fino. Nou Fino het ek ook gesien is by Clicks en by Dischem. Dit is 'n produk vir sensitiviteit. Hierdie een is 'n eenetjie vir die vrou. So as jy nou 'n bikini wax gehad het en jy wil daai area nou so 'n bietjie aandag gee, is hierdie die produk vir dit. So dit is my baie cool produk want dit soothe, dit sê, okay, dit is diskreet en ek het hom geruik. Hy's baie neutraal.
Ja, maar is reik. So hy reik nie eintlik na iets nie. Ja, so Fino vir jou Fino se areaatjie kan jy dit gebruik en dan hierdie is vir mans. Maar wat my cool is van hierdie, ek het dit gegoogel, Razorbump, dit is as 'n man daai, hulle skeer dan kom ons soos dit lyk soos 'n 100 pysies wat daar uitkom. Dis Razorbump en dit help vir dit. So hierdie produk en dan hierdie ene is vir post shave en wax balm. Ook albei die gere is baie neutraal. So wat lekker is van dit is, dit gaan nou nie met jou aftershave bots nie. Melanie seuns is baie oulik vandag. Hallo Melanie. En Tanya kyk ook live. Hallo Tanya. Hallo Tanya. So hierso is ons Fino produkte en ek dink dis ietsie wat 'n mens moet probeer. Marion sê ook sy verf haar eie nails want ek werk elke dag met olie wat die naalak beskadig. Okay Marion, so vir jou as jy ook 'n haastige mens is soos ons wat goeders het om te doen, Mavala. Ek weet jy spreek mense dit reg uit. Kom uit Switserland, ek is seker mense moet dit lekkerder sê as dit. Maar in geval. Malva. Malva. Malva pudding. Okay. So daar's Fino. Fino kan jy probeer vir as jy skeer na die tyd. Tanya van Dijk sê ook hallo. Hallo Tanya van Dijk. Okay, goed. So nou om by Fino aan te sluit Betadine. Okay, intimate care. Julle hierdie het ons ook ontvang van 'n kliënt, maar dit was nou my vrek oulik. So hierdie is om jou pH balans by jou pH balans plekkie reg te hou. En wat lekker is is dis is 'n foam. So jy sit dit aan en jy was dit af en jy gebruik hom daagliks. Wat bedoel jy? Ja, mats fully. Okay, moenie vir ons wys nie, maar dit is wat dit is. Ek weet ook nie wat jy nou met daai foam gaan doen nie. Ek gaan ons show. Maar dis die foam, so dis 'n lekker produk om te gebruik en ek hou van die kleur, dit voel net spesiaal en ek dink vir ons wat in huwelike is, né, julle. Hierdie is die plekkie wat ons nou moet mooi oppas, want dit is ons plek waar intimiteit is, waar ons selfbewus voel, maar waar ons voel soos en ook trots. So kyk mooi na jouself en bederf jouself om iets te hê wat in jou pH balans omkyk. Linda voel jy net ook nou net begin kyk. Hallo Linda. Hier is vir jou ook 'n Betadine Linda. Dis baie oulik en daar's ook kyk jy mooi blommetjie en dan hierdie kom met 'n spesiale sakkie. So dan sit jy dit nou in jou sakkie. Kyk, ek love 'n sakkie. Love jy 'n sakkie? Ek love 'n sakkie. So jy sit hom nou. Jy sit hom in jou sakkie en daar sit jy hom nou net langs. Kyk hoe oulik is hierdie nou. Sit jy hom nou daar binne in. Jy kan eintlik al twee inpas. Dis awesome. Ooh, ons het iemand, Lucille sê kyk bietjie uit Munich. Hoe sê? Uit Munich, uit daar. Ek dink dit's daar. Prost. Sy sê die koneksie is goed. Ag, fantasties. Ja, jou, dis baie goeie nuus. Baie welkom daar in Duitsland, ek liebe dich. So dit is jou Betadine, jou pH balans wat jy kan neutraliseer. Kliënt wat al lank pad saam met intiem stap, flippe nice produkte. So, confidence. Care, freshness and confidence. Ons wil nog al keer in freshness daai. OK, dan. Goed, soos wat mens nou wyn en kos by mekaar sit, soos het jy musiek en romanse by mekaar. So ek gaan vir julle wys wat 'n nuwe CDs is daar wat ons ontvang het. Hier sê Henrietta, sy kyk uit die Kaap uit. Hallo Henrietta uit die Kaap uit. Hoe laat jy weer daar dat dit gesê dat dit mooi gewees gister. Mooi dag gewees. So hierso is die nuwe CDs. Wat van Koleski Art is afgekom. Janka sê ek môre. Môre. Hulle praat baie vandag. Dis lekker. Okay, so Rihanna Nell se CD. Ag. Hou die hemel oop. Ek hoef nie eintlik veel te sê oor hierdie nie. Dis net amazing. Rihanna is in dieselfde kerk as wat ons is by 3CI en dan party Sondag dan hoor jy net ewe skielik hierdie stem en dan dink ek, "Oh wow." Worship en ja, haar hart is net vir my so mooi. So en sy is pragtig. Maar dis 'n pragtige CD en dit's regtig ietsie wat ek dink jy's vreeslik sal geniet. Dis nou een wat jy in die kar kan aansit en net ry en dit geniet. Ek wil ietsie sê van Afrikaanse musiek. So as jy net by 'n plek vakansie hou, klein plekkie en ons 'n klein kafietjie, hulle is mos altyd duurder as wat die Pick n Pay is. My swaar sê, ondersteun hulle want jy wil hê hulle moet daar wees. Dis vir jou lekker om daai laaste minuut goeders te gaan koop. So ek wil dieselfde sê oor Afrikaanse musiek. As jy van Afrikaanse musiek hou, moenie dit pirate nie. Moenie dit illegally download nie. Ondersteun Afrikaanse musiek, want dit is hoe hulle bestaan kan maak. So daar's die Jukes app. Ek weet Matt het die Jukes app. Yep.
En luister, werk soos 'n bom. En dan natuurlik, as jy lief is vir CDs, kry jou CDs, maar ondersteun die kunstenaars, want jy gaan hulle maak goeie musiek. En die Afrikaanse industrie is net fantasties. En Rieta het laat weer, was 'n heerlike sonskyn dag, en hier is ook 'n Christa uit Waterpoort, Limpopo. Hallo Christa uit Limpopo, welkom by ons. Jy moet van die begin af nou kyk, want ons het al goeie goeders gewys. So dis Rihanna. Dan, Gerry Pretorius, die man met die amazingste travel stories altyd. Ag, kyk, jy kan hom altyd kyk op kyk net. Kyk, as jy hierdie CD nou net kry, om jou hart is weer myne Klippart in jou kar saam te sing. Ek het lekker gesing vanoggend. Ek en Gerry is al die pad werd, en dit was fantasties gewees. Ok, dan, as jy nou in Date Night, Cowboys en Crooks speel die aand, daar's 'n lekker idee, Cowboys en Crooks, dan is daar country album. Hierdie gaan ek net beskerm, want Mads gaan dit by my vat, en sy magie. Daar's 'n paar wat ek gaan wil vat. Demi Lise, wow, wat die ene het ek baie van gehou, ook Queen of Hearts, dit ook lekker saam gesing. Sê ook hallo julle. Hallo. So dit is Demi Lise, nuwe country album, en dan natuurlik Steve Hofmeyr. Ek meen, as daai stem begin sing, dan dink ek, okay, ons vergeef jou al jou sonde amper al, wat jy verdien oor die volk gepleeg het, want jy sing so mooi. Die country collection van hom het ek nie gevoel is net country songs nie. Daar is baie songs wat ek gedink het, wow, It's You, It's You, It's You van Joe Dolan. Onthou jy, as jy so oud is soos ek, weet jy wie is Joe Dolan? Weet jy ook wie is Joe Dolan? So, vir die manne, as jy nou weer kyk, leer hierdie woorde en dan serenade jy dit vir jou vrou een keer. It's you, it's you, it's you. The only one I want. Ek dink is dit. The woman I've been waiting for. Sweet, ja, dit is baie oulik so. Okay manne, so daar's die challenge vir julle, serenade vir jou vrou saam met Steve op It's You, maar dit is 'n lekker CD. Jy's lekker songs op en ag, baie baie lekker CD hierdie, baie mooi. Sy't soos 'n stem van 'n engel. Dan is daar as julle 'n spesiale aan wat die ene Sound of Silence is hulle beste. Ja, en hier is 'n nuwe ene wat ek baie van gehou het, I'll Do Anything for Love, wat baie stunning was. Is dit Meatloaf nie? Ja, en hulle doen Bohemian Rhapsody ook op hierdie ene. Sure. Wat baie lekker is, en hulle het 'n een saam met wat hulle saam met Monique Stein sing, All I Ask of You. Dit is rarig. Hierdie is ook klim in die kar, ry na jou male toe en geniet net die tyd daar. Jy gaan lekker ry. En dan Bok van Black natuurlik. Ek bedoel, wie hou nie van Bok nie? Bok is so gewilde mens. En hy het ook so, hierdie is 'n ernstige saterdag aand braai kuier. Nooi pelle oor wat lekker huwelike het, soos julle, en dan luister julle vir Bok. So Bok is 'n verskriklike lekker CD. Ek het van sy die titels net baie gehoor ons. Ek het hom nog nie gehoor. Dis 'n baie lekker song. So dis die musiek vir Date Night, vir braai saam met pelle, vir ry na jou male toe. Alles is hier. Jy kan dit gerus kry. Okay. Goed, dan Hoorie, so ek wil net weet, of word jou partykeer wakker, dan kyk jy in die spieël, dan dink jy, dit kan nie waar wees nie. Hier is 'n nuwe plooi. En dan dink ek terselfde tyd, dis die beste wat ek ooit weer gaan lyk. Dis terrible, maar so. Hierdie produkte is van Bosians. Dit word in Suid-Afrika gemaak. En dis 'n anti-age produk, wat vanaf die plant, sjoe julle, ek kan nie alles goed uitspreek nie, kyk, nou moet ek al so een eentjie verder van my afhou. Proteasil. Dit is van die erkieplant af, wat hy dit gemaak het. Maar die produk is ongelooflik. Dit is vreeslik mooi, en vir my wat lekker is, is sy prys is hier by R300, vir anti-aging produk. So hierdie ene gaan ek probeer. En dan as jy my weer oor 'n maand sien, moet jy sê of lyk ek jonger. Want dit is die doelwit. Ek het ook gegoogel wat hulle vra, wanneer moet jy anti-aging produkte begin gebruik? En die antwoord was, dis nooit te vroeg nie. So as jy in jou 20s is, anti-aging, 30s anti-aging, 40s anti-aging, hierso is hy. En dan hierso is ook ene, a day cream. Hy kos ook, ek het hom ook gekyk, hy kos ook hierso tussen R200 en R300, ek dink by R300. Jy kry saam met hom a lekker hand sanitizer, en dan jou day cream met 15 SPF. 15 is 'n bietjie min, jy moet 'n ekstra SPF dan opsit, veral in Afrika, maar hierdie vir 'n day cream, anti-age care, se wenne, en dit ruik fantasties. Ruik tomats. Ek het nou nog daai skuimpie. O ja, dit ruik baie lekker. Dit ruik ja. Leeks. Ja. Ek sal voel soos 'n ryk vrou as ek hierdie goed aansit. Mm. Nee. O, hier is ons Susanna vir Suzanne, sy drink 'n lekker koppie rooibos. Lekker julle. Hallo Suzanne. Ons is besig met oulike produkte wat ons ja. Soei.
Okay, goed, dan om terug te komen bij die romanse. Wacht, ik wil net gaan een slikkie water. Wat, hoe ruikt dat? Baie lekker. Kijk, ik heb nog skuim op mijn hand en ik heb room op mijn hand. Anti-aging. Ek nou ek terug jong al vandag. By die romanse. Hierdie is iets wat jy in jou linne sprei. Ek dink aan 'n country house met daai wit crispy linne en ek dink hulle gebruik hierdie. Ja. Dis 'n lemongrass. Dit dink ek dadelik, bietjie suurlemoenryk vir my. Maar te spyt ek dit op my goeters. En jy ruik nie suurlemoen, dit ruik net soos vars. So ruik en hy het 'n vreeslike lekker spyt ding. So maar ek het nie plek om te spyt. As maak asof jy 'n laken is. Sien jy nou, hoor jy net hoe lekker? Dit ruik baie lekker, dit ruik vars. Dit ruik lekker, hè? En hy voel ook leek, so hy voel soos, dis baie lekker. So, och, bederf jy self net met hierdie. Soos, dis amazing. Lemongrass en verbena, linen spray. The refreshing scent of lemongrass and verbena will awaken the senses. Ja, kijk, en as jou senses wakker is in die aand, as jy saam met papa in die bed klim, is dit mos nou 'n goeie ding. Sjoe, ja. Madeleine is gedraaid met Jan, so ek verwag aksie vanavond, Matt, ja, met al die freshness op jou. Ja, ek wil het gaan nog hout in vanavond. Ja. Dan! Wees reg. So, hierdie is nou twee producte wat ek oor, my word, exfoliating producte, met argan oil, en hierdie een is ook een exfoliating shower gel. Nou die voordele van exfoliation, so wat ek het nie geweet nie, is, hou aan jy los antwoord met gauw die voorn, dat is Die voordele van exfoliating is, sodra jy dit doen, dan gaan die dooie velle mos af. Maar die sweetgaatjies kom oop, so die veiligheid kom uit, en die producte wat jy dan gebruik, soos jou skin care producte, kan dan lekker intrek. So dis 'n baie goeie ding om te gebruik elke dag. Daar is hy. En ons het hierdie ontvang. Die eerste ene is 'n argan skraap. Julle, hierdie ding ruik soos die hemel. Ek hoop die hemel ruik so. Ryk daar. O, Christa vra, waar koop mens die linen fresh? Die linen fresh baie lekker. Is by die meeste Pick n Pay Clicks en Dis-Chem sal jy dit daar kan kry. Mens kan sommer die skrap voel in hom hoor. Wat ek ook wil sê, julle met hierdie produk, ek het gesê met Bosie Hans, jy kan op hulle website koop. Daar's produkte op hulle website wat jy kan koop. Hierdie produkte kan jy ook op hulle website koop. So baie van hierdie plekke het deesdae online shops. So as jy by 'n plek bly waar daar dalk nie 'n Clicks is nie, dan kan jy altyd online gaan kyk, gaan Google dit, gaan vind dit en dat hulle dit vir jou aflewer. Dis altyd vir my 'n baie goeie idee om dit te doen. En dit voel soos 'n persent as hulle dit aflewer. Voel dit so Kersfees. Okay, goed. Dan Hierdie goeders is fantasties. Hierdie is baie lekker exfoliating en hierdie is die ander ene wat ook 'n shower gel is. Mm. En hy sê dit skuim lekker en exfoliate met hom, maar hy kom ook met. Christa sê dankie, ons hoop hom gaan baie lekker ry. Oh, dit gaan fantasties ry, Christa. Jou man gaan so bly wees. Amazing. Ja, dit ruik baie lekker. Nee. Mm. O, dis bederf. Hoe gaat sy? Daar sy met nog. Exfoliate jouself. Exfoliate, Maisie. Nee, nog ruik lekker. En dan die laaste wat ek julle wil wys is coconut oil, intensive skin care. Hier is vitamines in dry aging skin, moisturizing, skin boost, scar stretch marks. En hierdie produk kos R75. Nou man, ek het dit gesoek online. Dis vrek goedkoop en ek het op my hakke gesit want hulle sê mens kan nie Weetabix hakke hê nie. So ek weet nie of jy Weetabix hakke het nie, maar jy mag dit hê nie. Dis die regie. So hierdie produk, hy lyk so, dis 100 ml. En dit is my ook, en hy ruik ook vir my lekker. Maar ek het op my hak gesit, so ek het nou soos 'n mango hakkie. Ek weet nie of dit 'n ding is nie, ek kan nie eintlik iets daar ruik nie. Ruik jy soos coconut nie? Nee, hy het glad nie 'n olierige reuk in elk geval nie. Net beteken ek kry daai vreeslike sterk reuk en hy het dit glad nie. Ja, neutral. Dis is nuwe produkte by ons eerste episode van Kooptrus. So dis wat ons nou vir julle wil vra is, is hierdie ietsie wat julle graag wil sien elke maand, sien wat 'n nuwe goeders, as jy hiervan nou stuur vir ons 'n thumbs up en sê julle wil dit doen. Ons visie en ons missie hierdie jaar is om julle emmers vol te hou, sodat julle great ongelooflike amazing huwelike kan hê, sodat julle gesin by mekaar kan bly. En ons gaan deur 'n hele klomp goed praat hierdie jaar. Ons gaan julle vol hoop maak. Ons gaan net 'n jaar hê wat 'n vol ronde jaar is by Intiem. So as jy daarvan hou, as daar voorstelle is wat jy het, asseblief sê vir ons wat dit is, dalk wil jy meer pryse weet of waar mense kan koop, enige ietsie, laat weet vir ons en dan gaan ons dit so doen vir die volgende episode. So ons wag om van julle te hoor. Ja. Okay, en nou is dit nog steeds, die ander kant is hy nou droog daarom? Hier is so baie skuimpies, hy is kerk droog, ja, maar
Die is baie goedjes boe oor dit nou. Wat dit maar is. Maar ja, nee, dit is awesome. En dan weet ons of julle weer wil hê Mads moet die proefkonyn. Ja! Ja! So, dankie dat jy saam gekyk het. Ons is opgewonde oor 2020 by Intiem. Ons het groot planne rondom ons YouTube kanaal. So, ons gaan baie video's maak hierdie jaar. Maar ons wil regtig saam met jou die journey stap. Dit is nie net iets wat ons vir jou sê nie. Ons wil met jou 'n vriendskap bou. Ons wil saam met jou 2020 een van die mees amazingste jare hê. So, as ek jou kan los met 'n laaste gedagte. Wat belangrik is aan die begin van die jaar is om 'n visie te hê vir die jaar. So, as jy jouself sit by 31 Desember 2020 en jy kyk terug, wat wil jy in jou lewe gehad het? Hoe moet jou verhouding met die Here lyk? Hoe moet jou verhouding met jou man lyk? Hoe moet jou verhouding met jou kinders lyk? En as jy dit weet en jy kan dit sien, jy kan jou oë toemaak en jy kan daai prentjies sien, dan begin vandag om 'n verskil te maak in daai verhoudings. Begin vandag belê, want dis wat jou gaan bring by die eindpunt. Baie dankie dat jy dit saam gekuier het. Dankie Mats. Dis 'n plesier. Jy ryk nou fantasties. Ek is baie jou pH-balans is herstel. Jy wil sien, dankie vir agter die skerms enige laaste iets van jou af. Of wat Christa te ver gesê, sy wil jou verseker hierdie weer doen. So ons ook meer mense. Dankie Christa. Ons praat gou-gou weer. Bye. Bye bye.